Kom ons sluit daar by ons drie Namibiese fietsryers aan. Ek verstaan hulle het deelgeneem aan die Race Around Rwanda. Ja, soos ons praat, is dit nog steeds aan die gang. So hulle het Sondagoggend, so hier by 5uur se kant in die oggend in Rwanda het hulle begin ry. So dis soos hulle sê, is dan 'n basies reg rondom amper die land Rwanda. So hulle het in Kigali begin. So drie Namibiërs wat daar so in aksie is en daar deelneem. So Driekus Coetzee is een van hulle, saam met Nabil Robiati en ook saam met Pierre Lambert. So ja, so Daarom 'n mooi land hy. Groen. Ja, mooi groen. Hulle is, ja, hulle noem dit blykbaar die land van 'n 1000 heuwels. Maar ja, soos Nabil Robiati, hy is, soos wat ons gepraat, is hy nog in die resies. Hy en Pierre Lambert, maar hy sê hy het teen hierdie tyd nou al reeds 1000 heuwels gery en hy's nog nie eens. Ja, so die totale afstand is so net kort van 1000 km, so 989 km. So Driekus Coetzee, wat ongelukkig so 'n bietjie teëspoed gehad het. Hy was so na 40 km was hy daar in die voorloper of hy was in 'n stadium daar, so sien ons dan die roete en dit is so basies so 'n skermgreep van daar so waar mense dan die tracking devices van elke ryer kan volg soos wat hulle nou in die resies is. En dan aan die volgende slide van ons, dink ek, wys dan net so half bietjie die profiel van hoe dit, ja, dis veral hoe later in die resies dit is, hoe meer opdraande is dit, veral die so na die tweede helfte van die Die opdraand wag tot later. Ja, die grootste styl, ja, hoogte bo seespieël tipe van die, as jy nou kyk na die profiel van die race. So Driekus Coetzee, wat so twee ongelukke gehad het en toe nou so teen Maandag middag se kant seker dan amptelik onttrek het aan die resies. So hy het op die eerste dag iewers was hy nog so half saam in die voorste groep en ja, die son het so bietjie in sy oë geskyn en hy het so bietjie spoed opgehad en 'n man het daar van die voorkant af gekom met 'n fiets wat so vol gelaai is met bokse en bokse vol eie. En hulle het mekaar toe geconnect en ja, so hy het toe so teen sy bobeen so skraap al en skraap en goeders opgedoen. Maar hy het verder gery. Bietjie rustiger gevat. En toe's Maandagoggend so in die donkerte, so 4:15 die oggend sê hy, het hy toe ja, het hy toe weer geval teen 'n afdraand was dit. Dit het ook gereën baie op die roete oral die hele naweek en het hy toe gegly en weer geval en ja, sy kop gestamp en ook sy pols en sy hand seer gemaak. Dit is toe wat hom toe half eintlik gedwing het om laat ophou. Hy het toe in daai stadium reeds oor die 500 km wat hy reeds gery het op sy fiets. En so hy het toe intussen onttrek. So Nabil Robiati en Pierre Lambert is dan die twee Namibiërs wat soos ons praat nog deel van die resies is, maar dis 'n ja, soos ons sê, baie mooi land en mense is baie behulpsaam, vriendelik. En ja, mense het hom gesien val daai tyd van die oggend en hulle dadelik vir hom kliniek toe gevat en almal is baie behulpsaam en vriendelik en so. Ja, dis maar soos hulle sê, self-supported. Jy moet maar jou eie kos koop seker langs die pad en so daar's nie baie like waterpunte en sorg en ondersteuningsvoertuie en sulke goeders nie. So is maar die mense, die Rwandese mense wat moet ingryp. Okay, is bietjie hartseer.